Chart IQ. So agterna wys presies hoe die charts lyk, hoe dit werk, hoe die platform lyk en wat jy alles hier kan doen. Hierdie is vir ons al ons tegniese analise gaan doen en hoe ons gaan bepaal wanneer om te buy, wanneer om te sell. Jy weet klaar daai dinge. Jy weet technical analysis. So net om vir julle vinnig te wys hoe lyk dit. Moenie worry oor hierdie wat julle hierso nie kan sien nie. Dit is my recording gekies. Right, so as jy hierso bo in hierdie blokkie links enige kode van 'n company intik en sê enter, dan maak hy hom vir jou onmiddellik oop. As hy geluid kry. I think your wifi is bietjie stadig. Waar gaan hy nou? Jammer oor die stadige wifi hulle. Gewoonlik is hy baie vinniger. Ok, maar net om vir julle 'n bietjie te wys, hierso is die time frames, jou daily, jou weekly en jou monthly. Daar's 'n user guide. Hierso kan jy compare company teen 'n company byvoorbeeld. Ek het daar net opgemaak. Ok, hierso is jou chart, so candle chart, bar chart, colored bar, line chart. Julle het al 'n bietjie geleer wat is al hierdie. Ons gaan net die candlestick en dan ek gebruik dit nie baie nie, maar as julle wil en as dit vir julle werk, kan julle 'n line chart gebruik. Maar ek gebruik net die candlestick charts. Hierso is 'n klomp indicators en oscillators en al daai tipe van dinge. Moenie worry oor al hierdie goed nie, ons gebruik nie alles nie, ons gebruik net so 3 van daai goedjies. Jy sit hom in en jy los hom. So ja, dis dit. Dan hierso kan julle of white of black themes gaan. Of jy kan hom custom. Ek sal vir julle aanraai dat julle net dis makliker op die oog. 'N wit agtergrond maak die grid ook wit. Bullish candles groen met 'n swart frame, bearish candles rooi met 'n swart frame. En dan kan julle al julle ander goedjies soos trend lines en horizontal lines en moving average kleure gaan verander net as julle dit wil hê. Maar hou asseblief die candlesticks een kleur aan. Ek gaan obviously ook moet kyk na 'n paar van julle se charts, julle moet help goedjies. Soveel verskillende candles se goed sien, gaan dit my ook net confuse op 'n van die dag. So asseblief hou net by daai kleure. As jy 'n swart agtergrond wil hê, die groen en die rooi candles werk nog steeds perfek. Dis julle besluit. Ek weet baie mense, die bit is bietjie skerp op groot screens, dan hou daarvan om met swart te maak en dit lyk op nice. In die aande sal ek dit partykeer swart maak. Dan voel ek cool. Ok, so dis dit. Dan hierso kan jy jou tool select. So hierso is 'n ry wat jou trendline nou gaan wees wat jy kan trek. Hierso is line, so wat kan beweeg, hoe ook al jy hom wil trek. Horizontal, jou vertical, hier is 'n rectangle. Daar's 'n eclipse, daar's shape. Measuring tool, so sê nou maar ek wil meet van hierdie punt af tot by die volgende hoogtepunt. Meet ek op en dan kan ek sien, kyk as ek daar klik, kyk hierso, soos ek meet. Ok, dan sal julle sien dit is 82%, 4 bars, 3 bars, 1 bar, 26,17. So ja, dit is 'n measuring tool, so jy measure nou maar net die veelheid bars wat hy sien toe was, die persentasie wat hy opgegaan het en die prys. Ok, so dis baie nice measuring tool. Ons gebruik nie die pitchfork of die gartley of die goedjies nie, die doodle nie. Die channel gebruik ons soms. So jy gaan net soos binne 'n channel kan werk. Dis basically 'n trend line wat net vir jou die ander kant ook gee. En dan die kan jy nou 'n woordjie gaan tik. Call out as jy nie op jou charts wil wees nie, weer klik jy daar en tik jy hierso. Dan is daar 'n Fibonacci wat ons gaan gebruik. Wel ek so. Ek weet ek sit hier goed nou oral op die skerm. Ek gaan 'n video maak op elke liewe een. Dis net om vir julle te wys waar die goed is en hoe jy hom nou selekte goedjies. OK, dan kan jy sê clear drawings en dan is hy weer skoon. En daar is ons weer colors op die goedjies wat jy dan nou byvoorbeeld gebruik.
Crosshair, net om gebruik om baie om. Okay, dan het jy jou prys hier langs die kant en dan jou datum, jou dag hier onder. So dit maak is basically is baie eenvoudig om te weet wat hier aangaan. Dis net 'n chart. Ek seker meeste van julle weet hoe charts werk. Dan kan jy op die links en regs in en uit zoom met jou muis en dan kan jy hierso om so trek, kan hom aftrek. Ek gebruik dit soms, dan kan jy hom so oor beweeg. Ja, as jy dubbelklik partykeer en druk en hom vir jou mooi terug hoe hy was, dan kan jy terug gaan in tyd. En jy kan hierdie ook gebruik, ja, so om in en uit te zoom. En dan hierdie is dieselfde. Okay, so, dan hierso sal julle sien is 'n watch list. Okay, so dis my list. Julle kan hierdie gaan custom net julle wil. Hou hom net netjies asseblief dat as jy het julle vra vir hulp en ek vra vir julle, kan ek net vinnig julle watch list sien en so dat ek net weet wat daar aangaan ook. So trades is trades waarin ek fisies is. Dis hierdie companies hierso. So al hierdie wat onder my trades lê is fisies trades waarin ek is. So hier sal jy se bank, Stillwater, RMI, Prosus, jy weet, hier is almal met hulle eie analisering. Hy save outomaties. Okay. So ons gaan op BHP werk vandag. So op my watch list is companies waarna ek net kyk op die oomblik. Ek wag vir 'n buy of 'n sell of wat ook al die situasie mag wees. Hulle is op my watch list ook op die ShareTrack en Encompass software. Okay, so ek hou hulle net dop en dan long term is obviously my investments. Ek kyk so een keer 'n week dalk na hulle. Maar nie so baie nie. Selle situasie as met my trades. Ok, so dis jou watch list. Hierso kan jy nou gaan bysit as jy wil. Jou weet as jy nog 'n afdeling wil hê. So sê net maar ek trade en ek het nou 'n nuwe enetjie ingesit. Ons sê dit is Mr. Price. Ek trade nou Mr. Price MRP. As sê ek save, dan kom hy onderby. Sê net maar ek wil hom wegvat, dan vat ek hom net weg. So hier om adders, jy sit net die kode in, spasie, kode, dan sal hy almal adds en dan sit dan ek in die naam verander van jou section basically. Dis baie eenvoudig julle, baie lekker om te gebruik. So dit is basically alles van Chart IQ wat julle moet weet. Nou kan ons aangaan met die tegniese analisering en hoe om te analiseer overall.